Welcome back to the channel. Hey guys, welcome back to Nam Suzuki. Wat 'n lekker verwelkoming hier by Karoo. Kyk daai klein zebraatjies. En hier is John Dre se favorite een ook. Volstruis. Oh nee. Dis 'n big fat. John, kan jy gou kyk? Dis 'n 'n Lekker wegbreek, kort kennisgewing, Karoo Bushcamp in Dinokeng. Familie wegbreek. Lekker gepak en alles. Dis nou so 3 uur skant in die middag gaan nou daar aankom en dan ons kamp die naweek by hulle self-sufficient sites. Wat beteken daar's niks krag, niks water, niks toilette, niks nie. Jy's op jou eie. So kom ons hoop ons geniet dit. Woep woep. Oh, julle is so opgewonde. Going R1. stand one. Ja, by the river. Yes. This cost me. Ek dink dis nice. Wat dink julle? Yep. Lekker baie hout. Dit is koud, so ons gaan die hele tyd vuur maak. Dis mos nou service met 'n smile, né? Dan ons grondseiltjie, want hier is waar ons stortcubicle gaan. Op. Ons wil nie in die grond stort nie. Check hierdie yster. Go Kayla. Okay, nou trek styf daar by. Right ouens, ons is uiteindelik nou hier by Karoo in Dinokeng en ons is nou besig om kamp op te slaan. Soos julle kan sien is ons karavaan die Afrifoor se Caracal. Ons sal 'n bietjie vir julle daarvan ook wys, maar here we go. Wat maak jy, John Dre? Scout jy vir mure? Hulle twee het 'n groot Wimbledon aan die gang. Ons het Kayla. Cheers. Karoo. Nou, wys bietjie vir die mense wat jy saamgebring. My troeteldier. Hallo, Ratzel. Sy is 'n seentjie met 'n pink hokkie. Hy het nie 'n identiteitskrisis nie. Kyk, dit is dan. As jy nommer 2 wil vat met 'n wiel. Ek haat 'n porta potty. So ek gaan nie hierdie ouetjie gebruik nie. Ek gaan maar eerder met die graaf in die bosveld. Ek het altyd my chances. Maar hier is my so 'n bietjie graceful sien. Dis 'n klip. Check die yster. Dis 'n klip hier. Ja, hy is baie Oral. Dis mos nou die ding. John is besig met sy teleskoop. Ons gaan vanaand bietjie kyk of ons die maan en die sterre kan sien. Papa maak vir ons 'n vuur. Jy druk hom net. Daar is ons beligtingsman. Hier is ons Hallo. wat noem mens hulle? Astronomers. Astronomer, ja. Hier is ons veearts. Hier is die kampkommandant. Hallo julle. Lekker by Karoo. En hier is ons tentopslaan delegeerder slash die sterkste een wat al die penne kan inslaan selfs deur rotsblok. Ja. Ons het klaar 'n jakkalsie gesien vanaand. Kayla sê sy het die hyenas gehoor, né? Die lagende honde. Die lagende honde gehoor. So ons gaan kyk wat dalk vanaand hier uitslaan. In peak season soos nou met die lug en die geraas sal dit dalk nou nie die geval wees nie. Maar ons het reeds 'n jakkalsie gekry hier by ons kamp. En julle sal nou nie glo nie, maar toe die hyenas vraggies vir ons kom kuier gisteraand, so ek wys gou vir julle dit ook. Amazing. Oh, what a lovely morning at Kaloo. The kids thought it was a good plan. Wat maak julle? Was dit koud gisteraand? Tuis julle 'n bietjie julle tone. Ah. Maar is dit awesome? Is dit lekker? Ja. We're really enjoying it. The sun is just coming up. And it's our setup. Very nice. Yeah, we are yet to see some game. We did have some jackal in the camp last night, and we heard the hyenas and some other things, but we haven't seen them. So hopefully today will be the day. So ons is nou 'n bietjie besig met 'n self-drive hierso in Kaloo. Hierna gaan ons Lefokeng toe en hulle het actually gesê hulle het in die kamp leeu's gesien daar. Gister lief, vandag. En gister. Gister. En dit is waar ons volgende gaan, maar ek moet sê so ver sien is nogal heel wat wild. So ons gaan vir julle 'n bietjie wys wat ons sien. Ons is nou hier by die Grand Safari Mall. Kyk, ons het omtrent ons kerkskoene aangetrek vir hierdie een. Elkeen 'n lekker roomys gekry. Liefie, is dit lekker? Ek het vir my grenadella ene gekry, maar hy hou van daai grenadella iced goeders wat jy gewoonlik in Durban kry. Hierdie is nie dieselfde nie. Kom ons hoop my cappuccino roomys is bietjie beter. En myne is cappuccino. Ons kyk hoe is hy. Maar nou ek weer proe. Okay. Nice and premium. Okay, so laaste dag hier in Kaloo. Ja, so net so 'n paar opmerkings oor die area, oor die kamp self. Is 'n lekker vinnige wegbreekie. Vir ons was dit so 50 km gewees. Ons het N1 gery, ons het by Touhek ingekom. Hammanskraal afrit en dis regtig baie baie naby. Die paaie is mooi, selfs die grondpaaie tot hierso, geen probleme nie, selfs met die karavaan het probleme gehad nie. Ek moet sê, ons ervaring het goed begin selfs voordat ons hier aangekom het. Kaloo was regtig baie responsive geweest op WhatsApp. Hulle het ons gehelp met alle navrae en presies gesê wat is hier en wat is hier nie en wat ons hier kan kry. Ja, ek dink wat kostes aanbetref, as jy Dinokeng toe kom, moet net nooit vergeet dat jy met die conservation fees ook in berekening bring nie. Anders dan gaan jy 'n verrassingkie kry. Ons is 6, so vir die 4 dae was die conservation fees plus die self-drive permit R1800 gewees. So dis nou in 2026, so R75 vir volwassene en R50 vir kinders onder 13. Dis korrek en die fooie gaan nou die 1 Julie weer op. Maar wees maar net bedag daarvan. Wat Kaloo aanbetref, ek dink dit is regtig billik. Ons staan in een van hulle self-sufficient sites, wat beteken dit hier is nie krag nie, hier is nie water nie. Hier is ook nie 'n toilet nie, maar hulle was so gaaf gewees om vir ons 'n porta-potty mooi op te slaan in 'n tentjie. En hulle maak hom skoon een keer 'n dag. Ek dink dit was amazing. Ja, waarvoor is Kaloo? Wie moet hiernatoe kom? Ek dink as jy 'n ou is wat 'n karavaanpark geniet en supertubes en pad en goeters, hierdie is nie die plek vir jou nie. Maar vir mense soos ons wat ons die rustigheid van die bos wil hê, die perfekte wegbreek. Ek moet sê die kamparea is netjies, die mense is vriendelik. Elke keer as ons iets vra, is dit onmiddellik. Hulle kom laai vir jou hout af by jou kamp. Dit was nice. Baie baie awesome. En ja, dis amazing natuurskoon. Ek voel nie onveilig nie. Ek voel baie veilig. Al is hier nou natuurlik wilde diere, want dit is nie hy is nie gefens nie. Hulle het wel kampe wat gefens is. Maar ons is nou hier buitekant en ja, ek moet sê van die dinge wat my nogal opgeval het, is ons het nie 'n geluidjie gehoor van ander mense nie, geen musiek nie. Net lekker rustige atmosfeer. En natuurlik die Dinokeng roetes wat jy kan ry is almal reg rondom jou. So ons het vandag 'n bietjie gaan ry, het was heerlik Ons moet geweest. dalk bynoem, die self-drive is ook 'n ekstra voordeel. Ja, daai self-drive was ingesluit by daai 1800 conservation fee, maar ek dink dit was R250 en hy's geldig vir so lank as wat jy bly. So Maar dis 'n apart. Ja, maar ek dink is die moeite werd, want toe ons vandag gery het, het ons, jessie, ons het so baie wild gesien. Julle sal nou sien op die video, maar regtig baie wild gesien. Nee, dit is Die olifante en die leeu's is nog bietjie skaars. Hopelik sal ons hulle later in hierdie trip sien. Maar ja, dis so. En dan gaan ons môre kyk ons na 'n ander kamp toe, dan gaan ons weer 'n video daar ook maak, maar dis ook in die Dinokeng area. En ja, dan gaan ons 'n bietjie daarvan ook wys, maar ons is baie baie happy met Kailu. Ja, ek dink ek Amazing diens, baie verwelkomend. Die ou onthou even my naam. Ek sê, "What?" Ja, en die hout is droog. Die mense is vriendelik, die kamp is amazing mooi. Jy's regtig in die bos, jy kan weer 'n bietjie rustig raak. So ek dink Kailu kry 'n thumbs up van Camps Kazinski. Yes.